Hey, Mr. Tambourine Man, play a song for me. I'm not sleepy, and there is no place I'm going to. Hey, Mr. Tambourine Man, play a song for me. In the jingle jangle morning, I'll come following you. Though I know that evening's empire has returned into sand, vanished from my hand, left me blindly here to stand, but still not sleeping. My weariness amazes me, I am branded on my feet. I have no one to meet, and the ancient empty streets too dead for dreaming. Hey, Mr. Tambourine Man, play a song for me. I'm not sleepy, and there is no place I'm going to. Hey, Mr. Tambourine Man, play a song for me. In the jingle jangle morning, I'll come following you. Take me on a trip upon your magic swirling ship. Goeiemiddag almal en baie welkom by die Help Huis vandag. Ek dink voor ons begin, ons het baie slegte nuus ontvang. Een se Engela is gisteroggend oorlede en ek dink ons wil haar ook graag vandag onthou saam met een. En ek dink voor ons begin, gaan ons eers gou-gou vir Engela se seun wat vandag hier kan wees, Morney, gaan net gou-gou ietsie moois sê. Is jy net kom stem? Okay. Maar ek wil net van my kant af vir almal wat hier is vir een baie dankie sê. Ek meen, almal wat vir een geken het, het seker my ma ook geken. Sy was, voor sy siek geword het, was sy maar baie keer saam met hom hier. En ons gaan vir een onthou. Hy was vir meer as 20 jaar in ons lewens. En wat hy vir ons gedoen het oor die al die jare, wat hy vir my ma veral gedoen het vir al die jare. Ek meen, sy grootste dryf in die lewe was om na my ma te kyk. So tot op sy laaste oomblikke het hy geweier om na homself te kyk. Want hy wou na my ma kyk. En dan sê ons vir hom, jy moet na jouself ook kyk, want, en ek het dit vir hom baie gesê, is, onthou, as jy nie na jouself kyk nie, kan jy nie na my ma kyk. En hardkoppig soos hy maar was, het hy net geweier. As iets hom geplaat of as hy nie lekker gevoel het, het hy dit weggesteek. Tot op die einde. So dit sê baie van die man. Die tipe mens wat hy was, die omgee vir almal om hom. Ek het in sy laaste paar dae was ek elke dag by hom gewees. En hy het gefight. Hy het gefight tot op sy laaste oomblik. Nie net vir homself nie, maar vir almal nog steeds om hom. En ek dink nie mens hoef meer te sê nie. Ons ken hom. Ons weet wat hy was. Sy liefde vir wat hy gedoen het hier. Sy liefde vir my ma, sy liefde vir ons as gesin en familie. So ja, ons gaan hom mis, ons gaan my ma mis. Ek dink sy het ook nou maar besluit sy wil graag hier wees. Ek het haar tot Woensdag gevat, het van nuwe skoene gaan koop en so ja. Sy het nou in die week, toe sê sy vir my dogter, sy moet nou asseblief onthou dat voor ons nou kom, moet sy gou haar hare vir haar kom vleg. Ja, en toe gisteroggend is sy oorlede, so ek dink ons onthou hulle albei vandag. Baie dankie. Dankie baie. Hier was alles. Ons het dit goed gedink om so tussen die pratery deur na een se gunsteling musiek te luister. En die eerste ene op ons lys is Edith Piaf se Milord. Allez, venez, Milord, vous asseoir à ma table. Il fait si pour moi, alors qui c'est moi? Laissez-vous faire, Milord, et prenez. Jy weet as mens aan een dink en hom probeer vasvat aan 'n sin of hoe hy was of wie hy was, dis onmoontlik, want hy was ek het nou gesit en dink, so wyd soos wat sy musieksmaak was, so wyd was Ian se liefde vir mense. En Ian het allerlei soorte mense omarm en deernis gehad met almal om hom en met ons almal se gedigte. En ek dink Ian was die eerste mens wat ek leer ken het wat vir my gewys het 'n amateur kan ook 'n mooi gedig skryf. Ek lees graag Oompie aan sy vrou. Uit Oorlopers. Wat ek gedink het vandag 'n gepaste gedig sal wees. Okay. Kom sit by my uiteen, hier agter, nadat die herfs ons toekom. Kyk juis hoeveel ons verstaan in hierdie flouer lig. Van die blare wat verbuisterend kantbroekietjies verwaai en die sang van die brute springende luister met oë soos 'n tuisgemaakte draaklyf toegedraaide kraai. Kyk hoekom die ryme my op my ou dag inkom haal. Miskien hoekom 'n ou man so gemeen is. Met die bakkie van die luikshuis buite en my voelsang op die paal. Wie stuur hulle met 'n draagbaar in as Yates met 'n pak en Frost met 'n vlennie, terwyl Pound in die drywerssitplek smaal en ons eie digter nog verskoning hoes. Kom sit uiteen by my as die dagmaan bo staan met 'n vertroude glimlag in jou stem en 'n sagte oggendliefde aan. Ek lees graag twee gedigte van Wyk Louw saam. Dis gedigte wat ek weet een besonder baie geniet het en vereer het. En as ek terugdink aan al een se gesprekke oor van Wyk Louw, dan is hierdie nogal twee wat vir my uitgestaan het. Seekoevlei. Die swart bleshoenders dryf verby agter 'n skraal wit riet en die hele grys vleilandskap word vol ou verdriet. Ek staan weer by 'n wit poel waar 'n wintermiddag sneeu en ek is klein en hoor verskrik 'n jakkals uit die rondte skreeu. En dan my laaste voorlesing, ook van Wyk Louw, is 'n ongetitelde gedig, maar een wat een ook gereeld aangehaal het. 'n Donker kern in die lig en om die lig 'n donker sfeer en al die straling is gestuit en rusteloos en gaan en keer en tas die duister mure af en al die wêreld wandel wil terug in die kern stort en rus en alles sterwe, sterwe stil. Ekskuus julle, ek is nou so 'n bietjie aangedaan. Ons gaan nou na nog 'n liedjie luister. En dit is, ja, een van een se gunstelinge uit Ballade vir 'n enkeling, dis Voshaarnooi, né? Ja. Voshaarnooi. Ja. Asai. Elke dag is sy dop, elke uur opgekrop. Jy kry 'n naam, jy kikkel saam, toe verswind, binne in die bol geput. 'n Kaart in die pak. Okay, jammer vir my fout, dit lyk my vir ons haar nooi kom later. Ons gaan nou vir Daniela, een sy dogter, ons gaan net gou hoor wat sy sê en sy okay. Okay, I'm shaking, but it's too much coffee. Can you hear me? Okay. This is just, I wrote this last night because I forgot I actually should write a tribute to him. So, okay. The lion had a green and yellow tie on in Johnny Crow's garden. This is how I know you must have loved this papa, sorry. Okay, let me start again. The lion had a green and yellow tie on in Johnny Crow's garden. I know, Papa, you must have loved how the authors forced the rhyming in this. This is one of my earliest memories of you and books. I really don't want to be writing this for two reasons. The first is obvious, and the second is because I'm not a poet. I wanted to write a poem, but it wouldn't say at all how I feel. Papa, first I want to apologize. When you and I went to London, I was 25 and interested in fashion and music and being cool. On being on Westminster Bridge, you started quoting Wordsworth, but I rolled my eyes. Later on, I'm going to read two versions of On Westminster Bridge for you. The first is the Wordsworth version, which I don't like very much, to be honest. I think you would probably have preferred the second version by Ted Hughes. There's so much I want to tell you, and one letter is hopelessly inadequate. My papa, here with a disjointed list of what made you you to me. You called me Nilsa Kitty. Sorry. You bought us dolls and books and chocolate-covered ladybirds, and you sang us to sleep with Dylan. Licorice all sorts and jujubes, though those were his favourite sweets, so I bought him some. As we drove around our Joburg, and you told me all about Fitas and being a beat cop, and we were driving like dreadful tourists through Mayfair and Brixton to see the rough and the poor and the drunk residents, which fascinated you so. You bought us all of the classics and art books and made sure I always had art materials. Sorry. Vendor, red soil, cowbells, the smell of sweet potatoes, cooking from the villagers. The photo of us at the sea when I was little. I tried to smoke your pipe. I'm sure you pointed out the sea to me and probably said a poem out loud, and it was probably beautiful. Your study, which was often taken over as a child's bedroom, with piles of poems and files with names on like bundles, and always, always, always Van Wyk Low. I remember rum and maple pipe tobacco, and always in your pocket a pen and a small notebook. And I found some of those notebooks, so I'm still going to go through them. And then also, this is the part that I miss the most, is that when I used to call you, I used to say, Papa, and you used to say, yes, my darling. And I miss that so much. The smell of tobacco and Bob Dylan playing at full blast over the 70s Joburg suburbs. Then I think my brother Nick used one of your Dylan albums as something to slide on in the passage. We have no respect. I sent an email to you the day after I heard you were gone, and I posted on your Facebook too, but it was okay, and you weren't dead. I still don't believe you're not here. Stephen King and Alice in Wonderland, Global Village, Database, and the University of Venda. Get your own blocks. Don Quixote, Leda and the Swan, and the Modigliani print of Alice that I ruined, sorry, by putting a sticker over her face. The sound of rugby coming from the lounge always made me feel so safe. Monty Python, fruit in a wooden bowl, fireworks with Uncle Ronnie, and your dollar bill tie. Sparkles, Tom Petty, your maroon shirt, and Papa, your grandchildren are magnificent. I'm going to stop writing this now, Papa. I don't want to do this anymore. It makes me face reality, and that's a monster I have to approach a little bit carefully for now. Love you. Thank you. Standing on water, casting your breath, while the eyes of the idol with the iron head are glowing. Distant ships sailing through the mist, you are born with a snake above your fist, while a hurricane is blowing. Freedom just around the corner for you. But the truth's so far off, why couldn't it be? Okay, Tannie Hella was so gaaf om vir ons wat sy Afrikaans vir slideshow. Skyfie vertoning. Skyfie vertoning. Dankie vir ons digters. Skyfel vertoning. Ons gaan nou na 'n skyfie vertoning kyk met mooi musiek in die agtergrond, nee. Bekend. Band hom so en flem lê die snare. Ek is verlief op die kind. Die son slaan vuur in die sweet vors hare. Ek is verlief op die kind. Dames en here, Kevin Leo. Hoor jy, meisie met die sweet vos hare? Verstaan jy die klank van die ramkiesnare? Ek is verlief op die kind. Lapalei vir Bella koud en Waboenskloof se geel bossies. Lappa maak vir Bella stout met hanepoot se natrosies. Donkerrooi die wingerdblaar en warmrooi die mond van haar. My hart blomwit vir die voshaar nooi. Bring heide van die mooiste rooi vir hierdie einste voshaar nooi. Bella wit, my meisiekind. Dis hartblomwit, dis heiderooi. Bella bind, my meisiekind. Dis hartblomwit, dis heiderooi. Vir jou, my voshaar meisiekind. Hoor jy, meisie met die sweet voshare? Verstaan jy die praat van die rankiesnare? Ek is verlief op die kind. great to participate in Ian's life and to remember him, to look at him as a young man, as a young father, and eventually as a poet and an academic. One thing I must add, though, is Ian's sense of humor. En daar was altyd 'n baie skerp grappie wat ek gewoonlik 3 dae, 3 weke na die tyd eers gesnap het. Wat nou nie bedoel is om vir julle te wys hoe hoog my EQ is nie, my IQ is nie. Maar een se vermoë om die komieklike en die komiese of die satiriese raak te sien was nogal, ek dink, ook een van die goed wat ek van hom sal onthou, nie. Altyd 'n skerp ding reg. En dan van skerp gepraat, Jan du Plessis het op, Mariette, is ek reg, op Ian se 60ste verjaarsdag, né? Vir sy 60ste verjaarsdag. Op sy 60ste. Het Jan du Plessis die laaste gepubliseerde gedig van Dylan Thomas, né? Dylan Thomas vertaal en Mariette gaan die pragtige gedig nou vir ons voorlees. Julle moet maar verskoon, dis 'n lang gedig. Jan het vir my die week die staaltjie vertel van Ian se 60ste en Jan het verskriklik baie respek vir Ian. Hy het hom lief. Hy het hom lief gehad. Dit was vir ons 'n moerse skok geweest die dag toe ons hoor Ian is oorlede, want Ian was nie een van daai mense wat 'n mens gedink het ooit weg gaan gaan nie. Hy was so eternal, hy het so eternal spirit gehad. Dis hoe ek hom sal onthou. So toe het hy Dylan Thomas se heel laaste gedig, dis 'n lang gedig, gevat en vir Ian gevertaal op sy 60ste verjaarsdag nog. En ek neem aan hy het dit vir hom gelees. Hy wil baie graag dit saam lees vir, jy weet, self kom lees vandag, maar hy kan ongelukkig nie hier wees nie. So hy het dit genoem "Gedig op sy verjaarsdag". Dis die laaste volledige gepubliseerde gedig van Dylan Thomas. En soos julle almal weet, was Dr. Ian baie lief vir die diere en skryf en goed. So as julle hom so goed ken soos wat ons hom ken het, sal julle hom hoor en sien in hierdie gedig. In die mosterdsaad son by volswenkrivier en terugspoel see, waar kormorante duikbom in sy steltehuis nou wil ek hy, hoog tussen snavels en palawe kruis van voëls. Hierdie sandkorreldag in die Geboe Baai graf vier hy en verloon sy 60ste dryfhout windverwaaide jaar. Rye spiraal en spies. Onder en om hom gaan platvisse meeuwe op hul koue sterflike vlugbane. Danig met instinkse bevele. Kry sandlopers luidkeels in die seepaling golwe. Gaan gedweel hul gang tot die dood toe. En die rymer in die lang tongkamer wat sy verjaardagklok lui, werskaf van die lofval van sy woordwonde, 'n ryers op toringstelte seën. In die dusseldons herfs sing hy sy lyding tegemoet. Vinke vlieg in die klouspore van valke teen 'n opeisende lig. Klein vissies gly deur gange en skulpe van verdrinkte skeepsdorpe na weivelde van otters. Hy in sy skuins rakskeef huis en die fynsny wendings van sy vak sien ryers loop in hulle doodsgewaad. Die lewenslange rivierskleed van die gieliemientjies wat wriemelend hul gebied omkrans. En ver uit op die see weet hy wat hom afsloof aan sy gebukkende ewige einde. Onder 'n slangewolk duik dolfyne in hulle skilpadswenkstof. Die spekvet robbe klief afwaarts om te jag en hul eie bloedvlek gety gly goed af in die geslepe mond. In 'n grotagtige Geboe golf se stilte weier wit gehuilde bedeklokke. 60 klokke sing, geslaan op skedel en litteken waar sy liefdeswrakke lê. Gerig deur vallende sterre. En môre huil in 'n blinde hok wat angs sal stukkend skeer voordat kettings breek voor 'n hamervlam en liefde die donker ontketen. Ek hoor die huppelende webels. Voëls singend groei en vergroen teen bessiebruin. Herfs en die dou leeurik sing hierdie donderslag lente al hoor en hoe meer gelaaide met engele rugry die mens besielende vierenige eilande, o heiliger as hulle oë, en my glinsterende mense nie meer alleen nie, soos ek uitseil om te sterf. Dan het alle kodes al bygesit vir een. Een, my wens vir jou, die steltehuis by die see, maar nog vele somers en winterkou voor die bootjie jou aantree. En toe ons hierdie week in die kar sit en hy vra my om hierdie gedig te lees, toe sê hy vir my, ek het nog iets geskryf, net 'n kortetjie. Hy het gesê, seil sag, slaap soet, seun van Afrika, jy het die taal in die fakkel van jou hart gedra. Nog lank sal die lig van jou wysheid bly skyn en nooit die rimpels van jou menswees verdwyn. Dankie julle. Dankie Marie. Dankie Marie. Dankie. Julle, ons lees vandag baie gedigte en ons luister na poëtiese musiek. En want dit is wat een sy hart vol gemaak het, né? Sy kop het oorgeloop van musiek en lirieke en pragtige poësie. Iets wat ek gereeld vir een gevra het, is dat hy asseblief nie moet doodgaan voor daar nie sagte ware is om sy brein te download nie. Hy wil ongelukkig nie langer wag nie. En ek is jammer, ek is nie die trotse eienaar van al sy kennis nie. Ek het hard gewerk daaraan. En omdat ons weet van Wyk Louw, as student, het van Wyk Louw leer ken, baie goed leer ken. As student dikwels aan van Wyk Louw sy huis gekom en goed bekend was met die bekende digter wat ons net eintlik in sy poësie ken. En daarom lees ek graag vir julle die hele Raka vandag. Nee. Dat is dan maar. Dat sou van gewees het. Een sou maar gedink het, dis baie snaaks. Wat het ek nou die bos het stil geword? Nee, Pieter Louw van Wyk Louw se seun was so gaaf. Ons wou graag ietsie uit Groot Ode van Wyk Louw voorlees, omdat een dit so gereeld vir ons aangehaal het ook. En Pieter het vir ons hierdie stukkie aanbeveel wat ek dink is pragtig gepas uit Groot Ode. Stiller gaan die wêreld word, hart my hart. Jy is so bang dat die aarde nooit sal word nie, iets wat jy van hom verlang. Nooit oplosbaar in sinteses. Hart, my hart, dit weet ons al. Die Adamiese verleentheid wat was in appels by die val. Stiller, stiller gaan dit word. Elke stilte is al goed. Stil om nie te luister nie. Stil en onbeluister soet. Daniela gaan ons nou, ek dink ook in herinnering aan haar reis Londen toe, saam met haar pa, die gedig van Westminster Bridge, nee, van Ted Hughes, vir ons voorlees. Shame. That trip was just a disaster, and I'm just so sorry. I didn't want to go to the British Museum with him. Just everything that he would have loved. I wanted to go and buy some music and clothes, and so I'm very sorry. And I just want to read to him. So this is just to apologize and to say, okay, I understand. I'll read it for you now. This is by Ted Hughes. A shattered army, Thames filthy tonnage, tumbrils of carrion, not a beautiful spectacle for the drinkers of history or for me, or my friends, this island's parallel issues. Wordsworth Head went down here singing, and the Isle of Dogs ate it. So let her now make us heads brass and proof, O Thames, plunder of your own defeat, O necessary sewer. A woman somewhere upstream is washing the shirt of our future. If you see her first, she's powerless, full of blessings. I have not seen her. I see this disgorging of diseases, mud in a cupful. This one's very, very cheerful. And these refugees, dragging the country down without gesture or murmur, all heads bowed, in the lamentable press towards Atlantis, under the bridges with their attendants, bladder dogs, their old corks and condoms, the swan-voiced algas decomposing. Let us all go down to Exok, under the hammock's thumb, under the haddock's thumb, rejoice. Through the warped mouth of the flounder, let us labour with God on the beaches. Daily in the scarving water, the banners fouled and bandaging the fame. Oh, sorry, Papa, so that's the version you would have preferred. I'm sure you're wondering, why is there an iris on there? My dad's cousin Sylvia is here, and she looks just like his mom, so she reminds me, sorry, maybe a lot younger, she reminds me of his mom. So my father's mom had an Irish father called Kenny. So her father was Kenny, and her mother was Justa. So the Irish side, they were very attached to the Irish side, and they were also from the north of Ireland. So I just wanted to bring something in from the Irish side, because his mum would have been very chuffed. So that's the reason we have that just hoid in there. Mit nou net 'n vinnige verandering in planne. Ek wil net heel eers sê voor ek die verandering aankondig. Namens almal, Susan, verskriklik baie dankie vir die venue, vir jou moeite. Ek weet jy het vreeslik rondgehardloop, jou in 'n spasma ingesnol om alles reg te kry. Die tafels lyk pragtig. En dan ook baie dankie vir die moeite wat jy gedoen het met die kos. En dis die verandering in planne. Ons gaan nou, voor ons nou verder aangaan, bietjie bene rek, draai loop en vir ons ietsie kry om te eet, net hier binnekant. Ek weet jy kom op terwyl ek al huil, nou wil ek nie weet hoe gaan dit gaan nie. Ek ken ook vir Ian deur die versklasse. Ek het dit langer as 10 jaar terug gedoen hier in hierdie eindstap. En toe het ek hom nou onlangs weer raakgeloop na jare. Maar ek wil net vir julle 'n gedig lees van Claire Harner om mee te begin. Immortality. Do not stand by my grave and weep. I am not there. I do not sleep. I am the thousand winds that blow. I am the diamond glints in snow. I am the sunlight on ripened grain. I am the gentle autumn rain. As you awake with morning hush, I am the swift uplifting rush of quiet birds in circling flight. I am the day transcending night. Do not stand by my grave and cry. I am not there. I did not die. Oh, no. Thank you. Enige iemand wat vir Ian geken het, Ian sal voortbly leef in my. Ek het, soos ek nou net gesê het, hom vir lang tyd nie gesien nie. In Mei maand het ek by Mariette hulle by 'n boekbekendstelling wat hy gelei het, om weer raakgeloop en ek het weer daaraan besef hy is, soos iemand anders ook gesê het, 'n mens. En soos Bernice gesê het, ek het na die tyd vir my mense gesê ek het vir Ian weer raakgeloop en hy is een van daai mense wat jou raak sien. Hy sien jou raak. Hy weet wie jy is. As jy klaar met hom te doen gehad het, weet jy dit. So, dit is my ode aan Ian. Dit is brandhout. Dit is brandhout vir my lewe. Julle het nou gehoor van dat daar genoem is van Wenda Universiteit en so. Ek was nie 'n lektor of iets daar nie. Ek was Ian se student. Ek het 'n onderwysdiploma geswat en ons het gaan skoolhou daarmee. Was heeltemal goed geweest en toe op 'n stadium te begin of te maak hulle die Universiteit van Wenda begin toe. En dit het vir ons onderwysers wat 'n onderwysdiploma gehad het, die geleentheid gegee om 'n graad te kon doen. En groot was my vreugde en wat ek vandag steeds baie dankbaar oor is, dat Ian my lektor was in my eerste jaar wat ek my graad geswat het. Ongelooflik, ek hoef niks meer te sê nie. Maar dit het nie daar opgehou nie. Later het hulle ons bure geword. En Daniela het my kinders opgepas. En danksy Facebook het ek weer vir Ian raakgeloop. En dit was asof ons net weer opgetel het waar ons 1986 opgehou het. Thinking of you. Love you. Okay, gaan Afrikaans praat. Sorry, Engels is nou nie, ek praat in Engels. Afrikaans is vir ons. O, ek hoop julle verstaan. Ja, nee, ons doen. Okay. Ek gaan maar soos meeste van julle stories vertel. Oupa Jan was my oupa. Of is ek hom nou geken vandat ek gebore is of vandat ek kan onthou. En hy was my hele lewe daar gewees. Vir my al het hulle ver weg gebly vir tyd. Hy het my help grootmaak. Ek het geleer swem in hulle swembad. Hy het my liefde vir boeke het ek by hom geleer. My liefde om na die voëls te luister, vroegoggende buite te sit en net dankbaar te wees vir die natuur en wat God vir ons gegee het. Hy het my gewys wat liefde regtig is as jy vir iemand lief is, met hoe hy was met ouma. Oggende wat hy al wakker maak of vir ons almal kuit en tee bring in die bed. My kom dra as ek huil in die aande in my bed gaan sit as ek nie lekker gevoel het nie, of dan van die bank af bed toe te dra as ek aan die slaap geraak het. Hy het saam met my boetie, toe hy nog nou in sy 70's was, sokker gespeel buite in die erf, beter as ek en hy kon, so dit was iets om te beleef. Dakke geklim, oor hekke geklim. Hy het saam ons fiets gery op soek na parkies om te gaan speel as ons gaan kuier het by hulle. Hy het lewe, hy het 'n lied vir ons geskep deur ons lewe. Hy het my altyd gehelp met skooltake, veral met Afrikaans. Dan bel ek hom en ek sê, "Oupa, wat se Afrikaans woord vir hierdie?" of "Kan oupa hierdie vir my lees? Ek weet nie of dit reg is nie. Het oupa 'n ander woord vir hierdie?" Dan het hy so excited geraak, want hy gaan vra hom vir hulp en dit was net altyd lekker, want ek weet ek sukkel, oupa is net hier om die draai. En dan was hy altyd so trots op enige iets wat ek gedoen het. Of dit nou sport was, of 'n kunstaak, Afrikaanse skryfwerk tot Engels. Hy was so supportive en hy was 'n ware engel gewees. Hy vertel my nou die dag nog steeds stories van toe ek 'n kind was wat ek nie eers kan onthou nie. Nou sê ek soos, "Nee, maar oupa's oud. Oupa moet nie hierdie goed kan onthou nie," en dan vergeet ek die goed meeste van die tyd. En dit was 'n blessing om hom in my lewe te hê. Ek weet nie, soveel van die goed wat ek geleer het, het ek by hom geleer. En al was hy nie bloed nie, ek het baie van hom geërf. That's so sweet. That's so special. My heart is like, I'm so glad you had that with him. That's what we had as a father, so we were a grandchild to him. Ja, ek is so dankbaar om al julle stories te kon hoor van hoe hy was met julle, en dis ander goed wat ek nog nie gehoor het nie. So ek ken oupa nou maar net 17 jaar, dis nie lank nie. Julle ken hom seker langer. Daar maar net 'n druppeltjie water in my glas vol lewe en hy het my soveel geleer wat ek vir ewig en vir altyd by my gaan hou. Ek het nie woorde nie, ek voel bietjie stupid waar ek hier staan. Maar hy het altyd gepraat oor julle versklas en dan as hy terugkom, dan vertel hy wat hy gedoen het en wat sy familie hy hier gehad het, en ek hoop en bid maar ek kry eendag ook sulke familie, want julle het die wêreld vir hom beteken. Hy het my liefde vir storytel. Ek kan my ouers vra, ek babbel soos nog iets. En ek dink ek het dit by hom opgetel, want hy het stories 80 keer vir jou oorvertel in dieselfde dag. Nou vandat ek klein is, jy hoor dieselfde stories elke keer as jy hom sien. En jy kan die storie alself oorvertel, maar dit bly sulke, jy voel asof jy die storie lewe en sy daar in Wenda op die plaas met sy werkers en die mense daar, en tannie Sharon het my nou soveel vertel toe sy is 'n ander karakter. Vertel sy my van wat sy pa oupa was, wat sy broer hy was, en kom haal haar op die bike en dan gery hulle rond op die bike en 'n lekker gelag op het soos van die manne gelyk, en was die storie Grease. Grease, ja. Ja, ek lag ek nou lekker, ek kon met Grease gespeel het. En ek verstaan wat tannie gesê het, tannie sê almal was bietjie dalk verlief op hom gewees. Ek sê ook weet, hy was mooi, man. My oupa was mooi, ja. I just saw my yesterday, I was like, I noticed my father with yesterday, I thought, this is he was good. Ja, hy was. Maar nog steeds. Nog steeds. Ons het altyd iets gehad om oor te lag. Ek noem hom die OG grapjas. Ons het mekaar se grapjasse genoem. Elke 1 April het ek en hy 'n grappie met mekaar gemaak of 'n ietsie, en dan dit was ons daggie gewees, was die 1 April. En hy was nou grapjas en dan was hy was my grapjas en ek was sy grapjas, en ons het hierdie grappie oor 'n man in a black hat wat meer tussen my en hom is, eendag toe ons park toe gaan, en dit pop net op. En sal ons praat oor 'n man in a black hat en dan lê ek en hy op die vloer soos wat ons lag. So nee, hy was 'n besonderste man. Hy was, soos ek hoor, 'n uiterste lektor. Hy was 'n rolmodel vir baie gewees en veral vir my en my boetie. Ek dink ons het ook baie van ons musiekliefde by hom gekry, want en daar dan sit hy in my kamer en dan speel hy gitaar. Oh, you're so lucky. En dan sal hy sing en dan of hy sal van sy musiek vir ons wys, en dit was sulke, ek onthou, ek was baie klein, so ek onthou ook nie regtig veel nie. Maar hy was sulke wonderlike oupa gewees. Ek sal enigiets doen om net weer oomblik saam hom te kry. Al sit in die hospitaal, en ons het tog baie gelag daar en nog grappies gemaak en ja. So ek voel hom nog steeds by my. Ek seker almal doen. Hy Hy was regtig 'n ware engel en ek is so dankbaar hy het almal van julle gehad in sy lewe wat hom ook seker baie geleer het. En ja. Allez, venez, Milord, vous asseoir à ma table. Il fait si froid dehors. Ici c'est confortable, laissez-vous faire, Milord, et prenez bien vos aises, vos peines sur mon cœur, et vos pieds sur une chaise. Je vous connais, Milord, vous ne m'avez jamais vu. Je ne suis qu'une fille du port, une ombre de la rue. Pourtant, je vous ai frôlé quand vous passiez hier. Vous n'étiez pas peu fière, dame. Le ciel vous comblait, votre foulard de soie flottant sur vos épaules. Vous aviez le dôle, on aurait dit le roi. Vous marchiez sans vainqueur.